Baie dankie. Goed nou, um, ek hoop en ek glo dat almal wat nou ver oggend se so, se so boodskap luister en wat hier was het nou laasweek se ook geluister want dit gaan daarby aansluit. En ongelukkig kan ek nou nie laasweek se herhaal nie. Maar as jy nou nog nie het nie, dan is jy welkom om laasweek se navigasie 101 ook te gaan luister met 'n geleentheid. Nou, ons het die vraag gevra, wat is navigasie? En die definisie van navigasie is die proses of aktiwiteit om akuraat jou posisie te bepaal in jou roete te beplan. Okay, so is 'n proses of 'n aktiwiteit om akuraat jou posisie te bepaal en jou roete te beplan. Nou weer eens 'n aktiwiteit is jy's dalk net um uh, in 'n vreemde dorp en jy wil net vanaand by die World Wars uitkom en jy vat jou Google Maps en jy sit net vanaand daarin en hy vat jou na die World Wars toe. Dis 'n aktiwiteit. Maar 'n proses is dalk jy wil 'n uh, routetrip beplan en jy het nou 'n klomp plekke wat jy wil besoek en jy wil nou na vreemde plekke toe gaan en dis plekke waar jy nog nooit was nie en dan is dit 'n proses van navigasie wat jy moet bepaal om dit te kan doen. Ons hoor ook die term navigasie baie keer in terme van vliegtye, jy weet, as jy 'n uh, lood sien en die loods loop verby jou en hy sê vir jou ek sien so uit nou om jou op hierdie vlug te sit en ek gaan jou nou oor hierdie Groot Atlantiese Oseaan tot in 'n land afvlieg. Moggnetjie, jy moet weet ek het navigasie 101 heeltemal gedryp. Ma moenie bekommer nie. Jy weet die die kelnerinne weet om koffie te maak, hulle gaan vir lekker kos gee, jy weet al daai goeders, maar um, ons gaan 'n lekker vlug hê. Wat gaan jy doen? Jy gaan dit nie ensien nie. Jammer meneer, ek gaan eerder 'n ander vliegtyg of 'n lood soek um, om op te gaan. Ek het gehoor van sommer net so te loop. Ek het gehoor van iemand wat sê nee, hulle het op die vliegtuig gesit en hulle het hom probeer start en dan ruk iets en iets skit en iets wat nie lekker werk nie. Ehm um, en dan sit alal alles af en dan wag hulle 'n bietjie en dan gebeur daar weer iets en uiteindelik uiteindelik na 'n langer ruk sê hulle nee goed, hulle gaan nou opstyg. Hulle is nou reg. En toe die ligwag teen verbykom, toe ehm um, vra hulle vir die ehm um, vir die persoon wat nou wat nou vlieg, hoor hier. Ag wat die wat die ligwag dan hy was die, die, die ou wat op die vliegtuig is. Vra, ehm, um, so het jy nou die probleem opgelos van die enjin wat so snaaks maak. Hulle sê nee, ons gaan net die loods vervang. So Ja, <laughs> yes, jy en my nou besluit wat jy wil. Wat jy wil kies, wat's die beter opsie dan nou, né? Nee, maar nou in geval, goed. Psalm 48 vers 14. For this is our God, forever and ever, he will be our guide even to death. Dis wat ons laas week nog gekyk het, dat hierdie God ons se God vir ewig en altyd is en hy sal ons lei selfs deur die poorte van die dood en selfs daarna. Verstaan, en ons kan met daai geloof en daai gerusstheid weet dat as ons iemand aan die dood ook afgestaan het, ons Hemelse Vader is getrou. Hy is met daai persoon besig en hy is ook met my nog steeds besig. Nou viroggend wil ons 'n bietjie aangaan en ons wil net weer eens gou-gou sê wat is die belangrikheid van navigasie? Ek meen ons almal sal tog weet dat weet jy, as iemand nie kan navigeer nie, kan hy nie die skip se kaptein wees nie. Die skip se kaptein, hy kan nie die ehm um, die die vliegtyg vlieg nie. En as jy nie 'n motor kan bestuur nie, dan kan jy hom nie bestuur nie. Dan kan jy nie van punt A tot by punt B kom nie. Jy weet die kinders as hulle saam met jy ry het, hulle baie te sê. Dan sê ek net altyd vir hulle, ek wil net vir een ding uitlig. Jy het nie 'n lisensie nie. Jy het hom nog nie. Maar in 'n geval. So as jy hom nie het nie, dan kan jy dit nie doen nie, né? Nee, so dis belangrik dat ons moet kan navigeer en in die wêreld waarin ons leef en alles wat gebeur, moet ons kan geestelik En in enfisiese moet ons ook kan navigeer. Ons moet ons fokus kan bepaal en beskerm. Jy weet die loods as hy daar voor sit, sy fokus is om jou veilig in Atlanta te kry. As iemand wil kla oor die koffie wat te warm of te koud is, hy gaan dit nie hanteer nie. Daai deur is gesluit. Jy sien en ek en jy moet ook ons fokus beskerm. Ons moet besluit waant ons ons op pad, wat gaan ons doen en ons moet daarop fokus. Die wêreld is 'n mekaar plek. Maar ons kan nie toelaat dat dit ons psigies en emosioneel en geestelik so beïnvloed en ons so bind dat ons nie kan kom waar God ons wil hê nie. Jy weet ons praat van die van al hierdie realiteits uh uh um speel, spel reality shows wat in die media afspeel. En partykeer word ons so ingetrek in daai goed en dit het, het so geweldige psigiese en emosionele invloed op ons. Maar op die einde van die dag is dit goed wat ver van die af gebeur. Nou daarmee sê ek nie Ons moenie vir Afghanistan bid nie en ons moenie vir ons land bid nie en ek sê nie ons moet ons moet maar net maak asof daar al niks gebeur nie maar wat ons wel ook moet versigtig wees is dat jy jou fokus vir jou dag verloor as gevolg van iets wat dalk 10000 km van hier af gebeur of van jou af gebeur. Ons moet by God se fokus vir ons lewens bly en as God se fokus deel van jou lewe is, bid vir die nasies, dan moet jy dit doen. Maar hy sê nie bekommer oor die nasies nie. Hy sê nie vrees dit wat in die nasies gebeur nie. Hy sê dan bid dan daarvoor dan so ek en jy moet uitvind wat is ons fokus en ons moet oppas dat hierdie goed ons nie soos boeye vat en dan trek hy ons die kant en hy 'n boeye en hy trek ons hierdie kant toe en ons is heeltyd besig met al hierdie goed wat in die media afspeel en ons kom nie by die woord van God en by die dinge wat hy van ons vra nie jy sien ons weet in vandag se wêreld alles van alles af want die media bring dit na jou toe dis wat jy sit en kyk daar in jou sitkamer dan wonder ek ek het ek, ek het myself laasweekie vra af of ek wonder hoe sal ons lewens gewees het as jou lewe presies is soos hy nou is Maar ra was nie media nie. Ek dink jy sou baie rustiger jou aandete geëet het want by die einde van die dag eet jy dieselfde bord aandete en jy is bevoorreg jy sê dankie Here vir my aandete. Jy kies net wat jy wat sout jy op daai aandete gooi. Is dit die media se sout of is dit rus en vrede sout? Dink vir 'n oomblik daaraan as jy nie media gehaat het nie. Daarna sê ek weer eens nie ons kan ons kop in 'n gat druk nie. Ons moet weet wat aangaan. Maar dit wat aangaan mag jou nie boei en jou fokus wegneem nie. Ons kan nie die realiteit ontken nie, maar ons kan ook nie dat dit ons passief maak, laat ons nou niks wil doen nie. Prediker 11 vers 4 tot 6 sê die volgende: Wie op die wind ag gee, sal nie saai nie. En wie na die wolke kyk, sal nie oes nie. Soos jy nie weet wat die weg van die wind is en of hoe die gebeente in die skoot van 'n swangere is nie, net so weet jy nie die werk van God nie wat alles doenie. Daarom saai jou saad in die môre en laat teen die, die aand jou hand nie rus nie. Want jy weet nooit watter een sal vir jou geluk bring, hierdie of daardie, en of altwee saam dalk sal goed wees nie. Wat hy basies sê is, as jy heeltyd na die wind en die weer kyk, gaan jy ga nie doen wat jy moet doen nie. Jy weet nie en jy het nie jy het nie beheer oor al hierdie goed nie. Jy het net beheer oor wat jy kan doen, oor jou saad, oor jou werk. Nou, Vanaand as ons praat oor navigasie 201, dan wil ek begin en die eerste punt wat ek wil maak is om te sê daar's drie interdanklike komponente vir ons vir ons lewensnavigasie. OK, so ek gaan nie nou vanoggend praat in 'n wetenskaplike terme oor wat die loods of wat die skeepskaptein nodig het nie. Vanaand wil ek praat, wat het ek en jy nodig net om ons lewens te kan navigeer. Spreuke 24 vers 3 tot 6, luister mooi hierna. Deur wysheid word 'n huis gebou. En deur verstand word dit bevestig. En deur kennis word die kamers gevul met allerlei kosbare en lieflike goed. 'n Wyse man is sterk. En 'n man van kennis ontwikkel krag. Want deur goeie oorleg kan jy voorspoedig oorlog voer. En die oorwinning is deur die menigte van raadgewers. Hier's 3 dinge wat uitstaan in hierdie gedeelte. 3 woorde die woord wysheid die woord verstand en die woord kennis en ek gaan veraloggend vir, vir julle 'n aantal gedeeltes uit spreuke uit wys wat dit bevestig nou kom ons kyk net gou eers wat is wysheid wysheid is the quality of having experience knowledge and good judgement goed hulle sê mos wat sê is die verskil tussen 'n optimus en 'n pessimus hulle sê 'n pessimus is 'n optimus met ervaring Dis nie regtig so dink ek nie. Maar iemand met wysheid is iemand met ervaring, knowledge and good judgement. Ons weet die Bybel leer vir ons dat wysheid begin by die vrees van die Here. Nou hierdie gedeelte wat ek nou vir julle gelees het, praat hier, hy sê ehm um, deur wysheid word 'n huis gebou, deur verstand word befestig en deur kennis word die kamers gevul. So hy gee eintlik vir ons hierdie voorbeeld van 'n huis wat gebou word om hierdie drie goed te verstaan en bymekaar te bring. Oké, okay, so wat is wysheid dan nou? Ek weet nie wie van julle het al ooit 'n huis laat bou nie. Jy het 'n erf gesien en daar was niks op nie. En jy het gedink ek hou van hierdie erf. Jy sien jou wysheid het vir jou gesê die ligging is goed, ek hou van die omgewing, ek hou van die uitkyk. Wat wat is jou redes ookal hoekom jy na nou daai erwe kyk het? En dan het jy begin om te sê, "Goed, joh, Ek sien nog ons laat, jy weet daar so heuweltjie as ek as ek so die huis so bou in hierdie heuweltjie, dan gaan hy mooi uitkyk daar hè en ehm um, daar's 'n mooi boom so as ek kom so bou, dan gaan ek dalk 'n bietjie skaduwee daar intrek en 'n vertrek in en daar moet 'n venster wees om die son in te bring. Nou ek dink baie van ons het alkeer so oefening gegaan. Dalk nie almal nie, maar ek dink julle kan dit verstaan. Dis wat hy hier sê. Hy sê, sê dis wysheid. Wat vir jou daai prentjie laat sien? Dis net maar hy sê nie, dan spring ek in en ek gaan koop 2000 20 stene en môre begin ek steen op steen nie want ek sal teen die een 'n groot fout maak nê nee. maar hy gaan dan aan en dan sê hy goed dan is daar verstand of understanding is wat die Engelse vertaling sê hy sê understanding wat is verstand wat is understanding verstand kom eintlik van die woord verstaan so daar's 'n bietjie 'n verskil tussen wysheid en verstaan en verstand understanding is the ability to understand something comprehension dis wysheid toegepas Nou dis die argitek. Hy vat nou hierdie wysheid, hierdie insig van hierdie persoon. Mien die argitek kan nie en kies vir jou die erf nie. Maar die argitek kom en hy sê: "Goed, ek verstaan wat jy wil doen, ek verstaan jou begroting, ek verstaan die tipe lewe wat jy jy's dalk op 'n aftreefase of jy's dalk op 'n jy't dalk klein kindertjies, ek verstaan dit, so ons moet dit in ag neem." En nou sê die argitek: "Goed, omdat ek nou hierdie prentjie verstaan, hierdie wysheid van jou verstaan, nou gaan ek begin en ek gaan nou vir jou 'n plan optrek." En ek gaan nou die detail daarin sit. Ek gaan nou sit wat se waar moet die vensters kom en watter dele moet dubbelverdieping wees waar moet die motorhuis kom um, waar moet die ligte wees waar moet die pype wees waar moet die kombuis wees en hulle teken al hierdie dinge vir jou uit. Nou as jy nie self argitek gestudeer het nie um, of of goed is met teken nie dan vir meeste van ons is daai 'n deel wat ek nie kan doen nie. Jy sien ek het nie die verstand om daai te doen nie. Ek het miskien nie die wysheid maar ek het nie die verstand nie. En dan kom ons by kennis. Wat is kennis? It's facts, information and skills acquired through experience or education. Kennis is die skills, dis die vaardighede om die ding actually te kan doen. Hier sien man weer is nou die argitek sê nee goed. Nou sal ek begin en ek gaan nou aan die werk spring en ek sal nou bou, ek sal die elektriese werk doen, ek sal die loodgieter werk doen. Argitek nee. Die argitek werk saam met die meesterbouer. Dis net twee van hulle verstaan al die groot prentjie. Die eienaar het die wysheid. Hy weet waar hy by wil uitkom met sy geld, wat hy gaan spandeer. Die argitek weet hoe om daai wysheid toe te pas. Maar op die einde van die dag kom die vakmanne in. En die vakman is die ou wat sê: "Goed, ek weet hoe om hierdie elektriese werk te doen. Ek weet hoe om die loodgieterwerk te doen. Ek is die bouer, ek weet hoe om die steen steen op steen aan bymekaar te sit. Ek kan pleister." Jy sien as jy binne 'n huise versierder, wat sê nee, daai daai muur moet dalk 'n ander kleur wees as daai muur want die son gaan dit en dit doen. Jy sien en jy werk saam met jou saam met jou vrou en julle maak die huis mooi. En dit is presies wat hierdie gedeelte in Spreuke sê. Hy sê deur wysheid word 'n huis gebou, deur verstand word dit bevestig en deur kennis word die kamers gevul met allerlei kosbare en lieflike goed. Jy sien as ek en jy die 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 die, die lewens Hyse wil bou waarmee ons besig is. Ons kort ons hierdie drie intrafhanklike goeder: ons kort wysheid, ons kort verstand en ons kort ook kennis. Nou ek dink as ek nou viroggend moet moet sê wat staan vir my uit in hierdie boodskap en ek sê nie een is belangriker as die ander nie. Maar ek dink een van die goed waar ons baie keer val in ons navigasie van die lewe is dat ons ophou leer, ons ophou kennis bymekaar maak, ons ophou vaardighede leer. Ons verstaan die wysheid deel Kom ons bid, kom ons lees die Bybel, kom ons vrees die Here. Kom ons, kom ons soek God sodat ons kan wysheid ontwikkel. Ons verstaan miskien nie verstand gedeeltes. Dis hoe kom ek gestudeer het. Dis hoe kom ek op skool was want ek moes 'n bietjie verstand ontwikkel sodat ek sou dat I can comprehend. Maar wanneer laas het ek en jy as jy my ouerome is het ons geleer. Wanneer laas het ons nuwe kennis opgebou, nuwe vaardighede En in die werklikheid is die wêreld staan nie stil daar buite nie. Ek het nou die dag vir my vrou gesê ek dink ek het verkeerd gestudeer op universiteit. Ek moes geleer het van elektrisiteit. Want in vandag se wêreld moet jy met solare energie en hernubare energie en elektrisiteit, jy moet al hierdie goed nemekaar bring en ek weet van niks. En enige iemand wat iets weet kan my enigiets vertel. So ek moet gaan leer oor dit. Ek moes geleer het, ek moes eerder gaan 'n diploma doen het in sekuriteit. Want jy weet ons het hierdie beams by ons huise goed en dan breek die ding en jy het valse alarms jy's vier keer in die nag wakker en dan sê die ou vir jou ja dit is hierdie en hierdie en hierdie en dit gee jou soveel kos meneer en dan dink jy die enigste rede hoekom het my soveel kos is want ek self niks weet van dit nie Jy sien dit voel vir my baie keer in die wêreld waarna ons leef het ons nuwe kennis nodig En ek dink dis wat die Bybel ons aanmoedig ook Hy sê weet jy wat ontwikkel kennis hou op om geboei te word En alles net te volg wat in die media is, vat 'n bietjie van daai tyd en kapasiteit, en begin 'n nuwe kursus. Begin iets te leer. Begin iets te doen wat vir jou kan help oorleef in hierdie tyd. Nou die tweede gedagte wat ek met julle wil deel, is die toerusting vir navigasie. Wat is die toerusting wat ons het vir navigasie? En hieriens Uitsprake Uitsprake 6 vers 20 tot 23. Bewaar my seun die gebod van jou vader en verwerp die onderwysing van jou moeder nie. Wat is onderwysing? Onderwysing is onderwyser. Dis iemand wat jou iets leer. So hy sê die gebod van jou vader, dis die Bybel. Dis die woord van God. Dis die reëls en die en die riglyne en die waardes waarop ons leef. Maar die onderwysing van jou moeder is as die ketel warm is, moenie aan hom vat nie, jy gaan jou brand. Dis hoe jy koffie maak, dis hoe jy jou klere was, dis hoe jy brood bak, dis hoe jy 'n groentetein aanlê. Dis kennis, dis onderwysing. Hesy bind hierdie dinge gedurig deur op jou hart. Hang dit om jou hals. Hoekom? Hoor hierdie woorde, navigasie, mag dit jou lei as jy wandel. Kennis. Mag dit oor jou wag hou as jy slaap en jou toespreek as jy wakker word. Want die gebod is 'n lamp, die woord van God gee vir ons lig. Dis 'n lamp. En die onderwysing is 'n lig. Dit is nog 'n verdere pad om daar te sien waar ek moet loop. Jy sien 'n lamp gee vir ons gewoonlik net so 'n klein bietjie lig, nê. Nee. Mien jy kan nie met 'n lamp in die wildtuin gaan ry en sê gaan nou olifante kyk met hierdie lamp nie. Maar 'n lig, 'n lekker spotlight, jy kan hom gooi en hy gooi vir jou lig af ver, nê. Nee. So dis wat hy nou hier sê, hy sê die woord van God is vir ons 'n lamp. Hy gee vir ons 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 'n geestelike posisionering voor God. Maar kennis en onderwysing is ons lig om vir ons te sê wat is die pad. En nie twee moet saam, jy kan dit nie skei nie. Hy sê en dan te regwysing van die tug is 'n weg tot die lewe. Die regwysing, wanneer ek aan jou leer en sê oom, ek was verkeerd hier, hier sou ek het hoe ek dit reg doen. Dit gee vir ons 'n pad, dit is vir ons 'n navigasie vir die lewe. My vraag aan jou is wat leer jy tans? Ek wil ook vir jou vra wat ontleer jy tans? Om te sê goed, dis nie teregwysing is nie dalk net dat ek verkeerd gedoen het nie, dis net hierdie ding is glad nie meer van toepassing nie. Gister het ek 'n kas reg gepak en ek haal drie video's daai uit. En vraag vir my vrou wat wil met hierdie drie video's maak. Maar na sentiment aan, maar ek meen as ek vat 'n uh, Zander hulle wat daar agter sit, weet nie eens hoe lyk 'n video masjien nie. Né? Nee. So. In 'n geval. So, wat ontleer ons en wat gooi ons af? Waarheen is jou pad en het jy die nodige kennis om daarbey uit te kom in die wêreld wat hy nou lyk? Like. En wat gaan gebeur as jy daar arriveer? Gan jy dit kan hanteer? Het jy die kennis om dit te doen? Waarop fokus jy? Leer jy hoe om jou huidige situasie te hanteer en te bestuur, te navigeer? Is jy beter om te leer of krypie weg? Sê, ons kan nie bekostig mee om weg te kryp nie. Die wêreld is die mekaar en hy gaan die mekaar bly. En hy was nog altyd die mekaar. Die vraag is, waarmee is jy besig? Is jy op jou knieë voor God om die lamp in jou hart te kry? Is jy besig met die boeke of met die kursusse of met die praktiese opleiding om te sê, "Goed, kom ek leer nuwe lesse"? En dit hoef nie net altyd iets te wees waarvoor jy inskryf nie. Dit kan partykeer net 'n situasie wees wat oor jou pad kom. Wat is jou gesindheid? Ek gaan ek gaan leer uit hierdie situasie uit. Hierdie situasie gaan my nie onder kry nie. Ek gaan leer en ek gaan kom waar ek moet kom. Wat is die regte gesindheid vir navigasie? Kom ons lees weer Spreuke 18 vers 2 en vers 15. 18 vers 2 sê: "Die dwaas het geen behoef aan verstandigheid nie." Die dwaas wil nie leer nie. Hy het net bae daarin dat sy hart geopenbaar word. So dit beteken jy kry baie te doen met mense en jy sien dit in die media en almal het baie te sê nou nou baie versigtige voorbeeld gebruik maar as ek baie keer na sekere belangrike mense in ons land se uitsprake kyk oor Israel dan dink ek ja Spreuke 18 vers 2 Maar vers 15 sê die volgende Die hart van die verstandige Het jy reg hiervoor? Die hart van die verstandige verwerf kennis in die oor van die wyse soek na kennis die hart van die verstandige verwerf kennis en die oor van die wysheid soek na kennis john maxwell het ook sê your attitude will determine your altitude jou gesindheid jou hart se gesindheid sal bepaal hoe jy gaan navigeer en waar jy gaan vlieg is jou hart oop om te leer of is jy net passief en onttrek net. Is nie jou hart dra die oorsprong van die lewe, dit dra die oorsprong van jou drome, dit dra die oorsprong van waar God met jou praat. Dit dra dra die oorsprong van jou lewensdoel. En dis waar jy moet belê. Eerstens in kennis, wysheid en gesindheid. En as jou hart reg en gesond is en jou gesindheid is positief en reg, dan wil ek vir jou sê die Here gaan jou lei en hy gaan jou help. Ek werk eerder saam met iemand wat erken hulle weet nie alles nie. Maar dit is gesindheid om te leer. As iemand wat baie weet, maar nie gesindheid het om te leer nie. Ek sal eerder die ander persoon kies om saam mee te werk. Kom ons praat 'n bietjie oor kapasiteit vir navigasie. My seun, kom ons lees weer Spreuke 2 vers 1 tot 13. Het is 13 verse, maar luister, na alles wat ek vanoggend gesê het sover, luister hierna. My seun, as jy my woorde aanneem en my gebooie by jou bewaar, Sou jy jou oor laat luister na wysheid? Jou hart neig tot verstand. As jy na die insig roep, na die verstand jou stem verhef, as jy daarna soek soos na silwer en dit naspeur soos verborgde skatte. Dis hoe ek en jy wysheid, verstand en kennis moet naspeur. Dan sal jy die vrees van die Here verstaan en die kennis van God vind, want die Here gee wysheid. Uit sy mond kom Kennis en verstand. En hy bewaar hulp vir die opregtes. Hy is 'n skild vir die wat reggeskape wandel, deërdat hy die paaye van die reg bewaak en die weg van sy gunsgenoot bewaar. Nou daai is navigasie. Né? Nee? Kom ek lees dit weer. Dan sal jy die vrees van die Here verstaan, die kennis van God vind, want die Here gee wysheid, uit sy mond kom kennis en verstand, en hy bewaar hulp vir die opregte. Hy is 'n skild vir die wat reggeskape wandel van punt A by punt B wil uitkom. Sodat hy die paaie van die reg bewaak jou pad, jou pad wat jy moet navigeer, God bewaak dit en die weg van sy gunsgenoote bewaar. God bewaar jou pad as jy navigeer, as jy hierdie dinge doen. Dan sal jy geregtigheid en reg verstaan en regverdigheid elke goeie pad. Dan sal jy verstaan elke goeie pad. Want wysheid sal in jou Hartkom en kennes sal vir jou siel lieflik wees. Oorleg sal oor jou waghou. Verstand sal jou bewaak om jou te red van die weg van die slegte. Om jou te bewaar van die boe van die goed wat ons wil vang. Van die mens wat valse dinge spreek. H? Huh? Jesusie, kyk, ons het hierdie nodig in vandag se tyd. Here gee vir ons die onderskeiding. Is hierdie vals of is hierdie vals? Hierdie teorie of hierdie teorie wees reg om ons te bewaar van die mense wat valse dinge spreek, van die wat die paaie van geregtigheid verlaat om op die weë van duisternis te wandel. Verkeerde paai, verkeerde navigasie. So kom ons praat vandag oor 'n paar kapasiteitsdiewe. Goed wat ons kapasiteit vir navigasie steel. Vrees. Ek jy kan nie nugter dink oor ons pad vorentoe as ons vrees nie. So my sien ons nou nie vanoggend hier nie, maar nou die dag toe ry ons op 'n plaas en hy bestuur. En I mean, hy's 15, mos is nou maklik, jy weet, ry daar op die grondpad met my bakkie, jy weet, 'n groot man. En ehm um, maar is 'n enkel grondpad. En ons sien tussen so 'n verte, sien ons, jop, maar daar kom 'n bakkie aan, maar hy ry vinnig. Nou sê ek vir hom, trek net af laat die ou kan verbykom, maar as daai nog ver. Maar toe hy die spoed van daai man sien, is ver van ons af, paar honderd meter. Frekkie bakkie en 'n stukke in Sê ek foom sien jy wat? Dis die verskil. Dis waar ervaring inkom. As een ding hoor as daar niks voor jou is nie om te kan ry en sê ja, kan bestuur. Dis wanneer die situasies van die lewe gebeur en ek en jy bang raak. Jy sien dan begin ons koppe te gaan en ons harte te begin en ons verloor ons nigterheid. So vrees steel ons kapasiteit. Wat steel nog ons kapasiteit? False en verkeerde informasie. Konspirasie teorieë. Slegte gerugte. Realiteitsboeye. Ons het baie daaroor al gepraat emosionele onstabiliteit. Jy sien ons moet kennis neem van al hierdie dinge wat gebeur en ons moet deelneem aan die gebedsaksies. Verseker ons moet en ons moet die Here vertrou. Laat hy ons regering help en laat hy ons bewaar in hierdie land. Maar ons moet steeds fokus op God se beloftes en sy planne vir jou lewe. Waar toe is jy op pad? Ons kyk net vinnig na 'n paar kapasiteitslesse vir navigasie. Bilibels het gesê ek word wat ek dagboek As jy sê ja, ek wil graag fiks word, maar jy het nooit in jou dagboek geskryf ek oefen 9 tot 10 of 7 tot 8 of wat ook al 5 tot 6 maandag, dinsdag en vrydag nie. As dit nie in jou dagboek is, gaan dit nie gebeur nie en jy gaan nie fiks word nie. Jy word dit wat jy in jou skedule plaas. En as jy die soeke na kennis, wysheid en verstand in jou skedule plaas en jy soeke na korrekte navigasie in jou skedule plaas, dan is dit wat jy gaan word. Jy sien ek en jy word wat ons eet, né? As ek hul sjokolade se in McDonald's eet, dan gaan ek dit word. Ek word dit waarop ek fokus. As ek heeltyd vir daai kassie sit en kyk. Slegte inligting. Ek praat nie van goeie goed nie. My ouers kyk baie daarso in as ek hulle partykeer bel, dan sê hulle nee, ek kan nie nou praat nie want hulle luister nou eers vir Altherfrost, dan bel ek later. Nee, wag, oom Angus is op. Jy weet, kry amper nie dis al die woord wat hulle kry 'n kans om met hulle te praat nie. Dis die regte fokus. Ek word dit waarop ek fokus. My vraag is wat glo jy oor jouself? Wat spreek jy oor jouself? Wat glo jy oor hoe God jou sien? En wat leer jy en doen jy om God se rigting in jou lewe te behou? Waarmee is jy besig? Waarmee vul jy jou tyd? Die gedeelte in die Prediker het gesê, saai in die oggend en in die aand moet jy nie rus nie. Bly besig met die regte dinge. Moenie toelaat om af te dwaal nie. Dan slotte wil ek graag vir julle weer eens net 'n een gedeelte lees uit Spreuke. Luister net hierna en ek gaan dit nou in die in die Engelse Bybel vir julle lees. Dit is in die ehm um, NIV Spreuke hoofstuk 3 en dan gaan ek afsluit met gebed. Wisdom from Solomon. Nou ek kon eintlik maar vanoggend begin het deur net dit te lees en dan gesê het amen. Want hy sê eintlik maar net, wel, ek het eintlik net alles gesê wat hy gesê het in hierdie gedeelte. My seun, do not forget my teaching. But keep my commands where? In your heart. For they will prolong your life many years and bring you peace and prosperity. Let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck. Write them on the tablet of your heart. Then you will win favor and a good name in the sight of God and man. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, submit to him, and he will make your path straight. He will navigate your way. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Honor the Lord with your wealth, with the first fruit of all your crops. Then your barns will be filled with overflowing, and your vats will brim over with new wine. My son, do not despise the Lord's discipline. And do not resent his rebuke, die regwysing. Because the Lord disciplines those he loves, as a father the son he delights in. En hoe is dis wat is dissipline? As ek my seun dissipline, wat doen ek? Ek probeer hom 'n les leer. Hè, nou, ons ons sê dit bety ja, ag jy nou 'n goeie les leer. Maar wat ons eintlik bedoel is, ons wil graag hê hey, jy moet 'n lewensles leer. Dis hoe kom ons ons kinders dissiplineer, né? Vir lewenslesse. Blessed are those Who find wisdom, those who gain understanding. For she is more profitable than silver and yields better returns than gold. She is more precious than rubies, and nothing you desire can compare with her. Long life is in her right hand, and in her left hand are riches and honor. Her ways, navigation, are pleasant. Her ways are pleasant ways, and all her paths are peace. She is a tree of life to those who take hold of her. Those who hold her fast will be blessed. By wisdom, the Lord laid the earth's foundations. By understanding, he set the heavens in place. By his knowledge, the watery depths were divided, and the clouds let drop the dew. My son, do not let wisdom and understanding out of your sight. Do not let wisdom and understanding out of your sight. Wisdom and understanding. Cuz you know what's is happening in the world. Wisdom and understanding. I I don't leave it. Oh, I aksien hierdie. Dis nie. Hmm. Ja. Oh ja nee, ja. Oh, ja. Nee, is moelikheid. Wisdom and understanding, keep it inside. My son, do not let wisdom and understanding err of your side. Preserve sound judgment and discretion. They will be life for you and ornament to grace your neck. Hoor hier. Then you will go on your way in safety and your foot will not stumble. When you lie down you will not be afraid. When you lie down your sleep will be sweet. Have no fear of sudden disaster or of the ruin that overtakes the wicked, for the Lord will be at your side and will keep your foot from being snared. Tot sover. Dit was Spreuke 3 vers 1 tot 26. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons veraloggend kon gesels oor navigasie. En dankie dat u 'n kosbare plan het vir elkeen van ons se lewens en dat u ons graag wil lei. Vader vergewe ons dat ons die wêreld, die duiwel en omstandighede toelaat om ons aandag weg te neem van wysheid en verstand en kennis af. Vader vergewe ons dat ons toelaat dat ons in ander rigtings kyk as wat u wil hê ons moet kyk. Vader gee asseblief vir ons die krag, die wysheid, die insig en die kennis Vader om ons oë op U gefokus te hou en om die lesse wat U wil hê ons moet leer om daarbey te begin ingaan en te leer en net te soek om kennis te soek sodat ons in hierdie wêreld en in hierdie lewe korrek kan navigeer. Vader ons verstaan vir oggend dat die wêreld het verander en baie dinge wat verby is is dalk nie meer van toepassing in vandag se wêreld nie. Maar help ons asseblief om die nuwe lesse te leer om die nuwe dinge wat wat daar buite vir ons wag, om daai dinge te leer bestuur. Vader, sodat ons op die einde van die dag nog steeds voor U kan staan en laat U vir ons kan sê goeie en getroue dienskneg. Ek het jou toe vertrou met vyf talente en jy het dit verdubbel na 10 toe. Here, U het gesê in U woord, laat dit is wat U sal soek wanneer U terugkom. Is hulle wat besig was om dit wat U vir ons gegee het met te woeker en vorentoe te gaan mee. Vader help ons met dit. Ek vra dit in Jesus naam. Amen en amen.